Ja. Skus, wie praat nou en hoe weet jy waar ek is? Hoe kom nou nooddiens te my? Ons breek glad nie die reëls nie. Dis waar my huis is, maar die seuns en ek het Kaap toe gevlieg. Dit lyk asof hulle ons weer gaan dom by die huis te bly.